Goed, môre maand, soos ons video 1 van hierdie lockdown sessie. Gou vinnig, waaroor ons gaan gesels in hierdie eerste gedeelte, sal wees die siviel. Nou gelukkig, julle het laas jaar klaar siviel gedoen tot en met vloerhoogte, so met ander woorde, as ons na deursnee fondasie gaan kyk, is dit van daar tot daar so, daai gedeelte het julle op die deursnee gedoen, julle het vloerplanne gedoen, en julle het elevasies gedoen. Nou oukies, ek wil net vinnig weer recap vandag, so jy hoef hierdie goeters hier, hoef jy glad nie af te teken of af te neem of te save of niks nie, dit is in jou handboek op bladsy 520, nie jou werksboek nie, jou handboek. So as ons gou vinnig weer net recap oor 'n paar goedjies, hierdie is ons grafiese simbole. Nou hoor mooi die woord wat ek gebruik, grafiese simbole. Nou as jy reg kan onthou, nou die dag toe ons meganies gedoen het, het ek gepraat van konvensies. Ok, so met ander woorde, konvensie en een grafiese simbool is wanneer ons een onderdeel of in hierdie geval een bad of een wasbak of so iets wil gaan teken, is dit een simbool wat ons gebruik om die proces te vereenvoudig, eerstens, so dit is makkeliker om te teken, vinniger om te teken, en dit standaardiseer dit mos. So met ander woorde, as ons praat van grafiese simbole is dit by siviel, en as ons praat van konvensies is dit dan by meganies. So dit gesê, as ons vinnig weer recap, nou as jy mooi kyk hierso, dan sê jy sien, as ons naar die bad kyk, dit is hoe hy gaan lyk in die regte lewe, of as ons hom op die rekenaar teken, lyk hy ook so. So dis nader aan die waarheid, as wat dit is. Maar, jy het nie 'n opsie, of jy dit so wil teken, of so wil teken nie. Ons teken dit altyd so, die grafiese simbool. So, anderste, as jy dit so gaan teken, gaan jy nie op punte kry nie, ouwens. Hierdie is 'n reël in IGO, dat jy teken die grafiese simbool. Ok, so met ander woorde, 'n bad sal dan nou net 'n reghoek wees, met die gaatjie vir die prop. Ok, en dan natuurlijk op die aansigtekening, met ander woorde, op jou deursnee aansig, sou daar 'n bad in die vertrek wees, wat ons sien, dan teken mense dit so. So dit sou wees as jy hom van vooraf kyk, en dit van bo af. So as ons vinnig gaan deurgaan, die stort is belangrik, nou die stort sê jy sien, eerstens, het nie soos baie ouens dit vir jou gewys het, of dat jy dit al gesien het, dat die so 3 streepies in is nie, hy lyk net so, dit is 'n vierkant met 'n gaatjie in, en dan natuurlijk 'n trappie as jy net van vooraf kyk. Die opwasbak, hierdie is belangrik ouens, hier is 'n klomp ouens wat nog steeds hierdie streepies gaan inteken, selfs op hierdie grafiese simbool, jy gaan jou punte verloor. Het is net 'n reghoek met die vierkantige gedeelte in die binnenkant, met die gat vir die prop. As daar 2 was, sou hierso nou nog 'n wasbak gewees het met 'n verlenging aan die kant. So dit is jou opwasbak is belangrik, jou wasbak, so jou hande wasbak wat in jou badkamer is, weer eens net die reghoekige gedeelte met die gat vir die prop en dan natuurlik jou spoelkloset wat dan jou toilet is, met ander woorde, is dit van bo af en dit van voor af. So daai sal die bak gedeelte wees waarin die water is, so daai gedeelte daarso. Ok, so daai gedeelte daar is hierdie, en dan natuurlijk die sitplek met die deksel is hierdie groot vierkantige of reghoekige gedeelte hier. Right, ons net, dis net wees jou vinnige recap, so as ons enigszins planne begin teken, en jou deursnee aansigte van nou af, sal jy hierdie goed sien, want ons teken, as ons reg kan onthou, het ons laas jaar net tot en met vloerhoogte, so ons het van die onderkant van die fondasie, tot die bokant van die vloer geteken. Nou in graad 11 teken ons van die fondasie tot en met plafonhoogte. So dit beteken, as ons een vertrek sou teken, en hier was een toilet hier binnen, dan sou ons die spoelkloset hier binnen moes geteken het, so ons sou dit moes aandui. So jy gaan hierdie jaar, gaan jy hierdie gedeelte hier so ook gebruik, hierdie ene. Raai, dit was op bladsy 520, was vir jou toilet, bad, spoelkloset, jou riolering goedjies. Dan as ons gaan kyk na bladsy 525, net so 'n bietjie nader kom vir julle, en ons gaan kyk na, ons gaan kyk na ons elektrisiteit, dan sal ons sien, ons begin hierso, dan sal ons sien, eerstens, 'n muurprop sonder 'n skakelaar, lyk so. So met ander woorde, die plat gedeelte aan hierdie onderkant, is waar die muur sou wees. So die muur sou so gelê het, en die muurprop sou so teen die muur vasgekom het. Jy sal sien, 'n muurprop is net 'n half sirkel, met die streepie wat uitgaan, wat sê, daar is ons krag, nee.
Alright, so hier is sonder 'n skakelaar. Typies iewers waar dit sal gebruik word, is iewers soos byvoorbeeld vakansieoorde ensovoorts waar daar so proppe is wat jy jou skeermes kan inprop in die badkamer. Daar so is nie 'n aan en af skakelaar nie, dis net die prop, so as jy jou skeermes indruk, dan werk hy. Alright, die volgende ene is 'n muurprop, soos dit wat ons by ons almal by ons huis het, is 'n muurprop met 'n skakelaar. So daar so is die skakelaar gedeeltetjie. Weereens, dis 'n halfsirkel wat teen die muur vaskom en dan natuurlik het hy sy skakelaar gedeelte wat daarby is. Alraai, dan die volgende een is 'n dakgemonteerde lig of 'n plafonlig praat hulle ook van. Nou ouens, dit is in die ou manier wat hulle dit aangedui het, is daai ene wat hy so ingekleer word. Ons dui dit nou deesdae net aan met 'n kruisie. So dis nie 'n keuse nie, dit is hoe dit is. Jy teken net 'n kruisie, so dis vir jou plafonlig. Dan sê jy sien het ons 'n muurlig. Nou, muurgemonteerde lig, so dit is 'n lig wat teen die muur vaskom, nie die plafon nie, en jy sal sien uit daai strepe aan daai kant. Nou, daai strepe is wat teen die muur vaskom. So, ons het nou typies gehad het, daai lig en my potlid of my pyser is dan die muur, so hy sou so vasgekom het. Volgende sit ons met 'n fluoresent lig of 'n buislig, soos wat ons allemaal daarvan praat, is het 2x40 watt. Nou, in die ou tyd het ons hier so 2 lyne dan nou geteken, in die middel, wat dui daar soos 2 ligte. Ons doen dit glad nie meer nie, jy teken nog steeds nou net daai 1 lyntjie daar in die middel, en jy dui dit aan deur te skryf 2x40 watt, of as het 3 was, dan 3x40, of 1x40, of wat ook al die geval mag wees. Right, as ons oorgaan dan nou na die skakelaars vir die ligte, so as ons nou kyk na die enkelpool eenrigting skakelaar, beteken dit, dis 1 skakelaar, 1 lig, en jy sit net 1 lig aan en af. So, as ons dan nou gaan kyk, so jy sien hy het 'n ronde gedeelte daar, so hy is rond met die skakelaar en dan die skynstreepie wat dan nou kant toe uitgaan. Hierdie kom dan teen die muur vas. Maar as jy reg kan onthou, was die muurprop 'n halfsirkel, hierdie is 'n volsirkel. OK, dan 'n eenrigting skakelaar met 'n dubbelpool. So dit sê vir ons weer eens, daar's 2 skakelaarpunte daarso. So ons gaan 2 verskillende ligte aansit, maar weer eens, dis 1 skakelaar wat 1 lig aansit. Alright, so dis 1 skakelaar, so die 1 lig aan, die ander skakelaar so die ander lig aan. En hierso is dan 'n 3-pool, en dan hierso sit ons met 'n 2-rigtingsskakelaar. Nou, hy is nou die teenoorgestelde van daai, daai is nie net 1 skakelaar, 1 lig nie. Hierso is iets soos byvoorbeeld, as hierdie nou die gang is, daai blokkie, en ek kom aan hierdie kant in, kan ek die lig hier aansit, dan gaan die lig aan. As ek deurstap, kan ek die lig hier afsit, as ek uitstap. So dis 2 skakelaars wat dieselfde lig aan en af kan sit. Dis 'n 2-rigtingsskakelaar. En ons werk hier regtig met die verdowwer nie, so dis maar dim en bright, nê? Right. So dis so vinnig in 'n netadop, net weer 'n recap op ons grafiese simbole. Dit is die wat die mees algemeenste gebruik word. Daar is natuurlik nog meer, maar ons sal dit soos wat ons daarmee te doen kry, sal ons daaroor gesels. Goed, seuns en dogters, dan as ons dan nou verder gaan kyk, sal ons sien ons is nou op bladsy 49 in jou werksboek. So dit sal ons eerste oefening wees, daarso is hy. Dit gaan ons eerste oefening wees vir die vir hierdie lockdown sessie sal hierdie enetjie wees. Right, so oukies op bladsy 49 dan, gaan ons, soos ek vir jou gesê het, gaan ons nou die deursnee aansig eerste mee begin. Nou die deursnee aansig het ons laas jaar gedoen vanaf die fondasie tot en met vloerhoogte, en ek het nou vir jou gesê, in graad 11 vanaf vloerhoogte tot en met plafon doen ons dan nou by. Nou vir hierdie oefening gaan ons heel eerste nou net fokus op die onderste gedeelte van laas jaar, so ons gaan nou net weer vinnig recap oor wat is wat, waar is wat, en hoekom dit so is. Alright, so die heel eerste ding wat ons natuurlijk doen is, ons gaan lees altyd eers ons vraag, so hulle sê daar vir ons, gegee, 'n isometriese tekening van 'n gedeeltelike snit van 'n fondasie en muur besonderhede tot op plafonhoogte. Die gedeeltelike vloerplan geteken volgens skaal 1 tot 20. So met ander woorde, hulle gee vir ons, hierdie gedeelte hierso, wat vir ons precies al die afmetings gee,
tot en met plafonhoogte, dis wat hulle daarvan sê. En dan natuurlijk sê hulle gedeeltelike vloerplan. Nou oké, okay, dit is eigenlijk maar net die venstergedeelte wat hulle hier vir ons gee, maar dit is soos wat het op die vloerplan sal lyk. Raai, dan sê hulle instructies, teken volgens skaal 1 tot 20. Nou oké, okay, kom ons staan gaga vinnig stil daar. Meeste van die tyd van nou af, sal jou tekeninge in jou toetse en examens op skaal 1 tot 20 wees. Hoor mooi wat ek vir jou sê, meeste van die tyd, 99% van die tyd, sal dit so wees. Hulle vra baie selde, 'n kleiner skaal of 'n skaal wat 1 tot 50 is, of wat ek al die van mag wees, want dan raak die detail in hierdie ding, raak te groot of te klein. So van nou af sal jou skaal meeste van die tyd of 99% van die tyd 1 tot 20 wees. Right, en dit beteken, omdat ons nie vol snit gaan kan teken, dwarsdeur tot aan die ander kant van die gebou nie, hy sal so afgesny wees soos wat hy hier so is, en hulle gaan net vir jou een deel vra. Dan sê hulle verder, alle tekeninge moet voldoen aan die riglyne vervat in die sand. So met ander woorde, ons moet, as ons grafiese simbole teken, moet het so lyk. Ons moet reg arseer, ons moet teken volgens die riglyne. Nou right, ons allemaal weet hoe om dit te doen. Toon die volgende kenmerke op die tekening. Die volledige fondatie en buitemuur. Fondatie, buitemuur. Ons sal nou gesels oor binnemuur en buitemuur. Buitemuur, besonderhede tot en met plafonhoogte met die muurplaat. Daar is ons die muurplaat, ons sal nou gesels oor, of ons sal volgende keer gesels oor dit, as ons die boonste gedeelte teken. Die vensterbesonderhede met 'n dubbel latty, alle arseringsbesonderhede, so ons weet dat daai lyntjies daarso wat daar loop is ons arsering binne die vloer, ons hardepyn, aardvulling ensovoorts is gearseer. Ons sal daarby ook kom. Dan 170 by 35 vezelsement vensterbank onder alle vensters. Gebruik die korrekte afkorting en benoem die volgende kenmerke: natuurlike grondvlak, voltooide vloervlak en vogweerlaag. Alle substruktuur arsering mag in vryhand geteken word. Goed, as ons daarby weer gaan stilstaan, daai mag in vryhand geteken word. Nou, jy sal nie punte verloor as dit dan nou nie in vryhand is nie. Met ander woorde, substruktuur beteken dit wat ons nou gaan doen en wat jy laas gesien het. Jou fondasie, die stuk muur tot en met jou vloer, die aardvulling, jou harde pyn, jou vloer en jou vlaklaag. Dit alles mag jy vryhand doen. Nou sê en dogters, alhoewel jy nie punte sal verloor as jy dit met 'n liniaal sou gedoen het nie. Stel ek baie sterk voor dat jy dit vryhand doen. Dit spaar baie baie tyd om dit so te doen en jy sal nie punte verloor vir netheid of vir enigiets nie, vir akkuraatheid nie, want dit is net arsering en hulle sê jy mag dit doen, so ons gaan dit dan ook so doen. En dit gaan ons eintlik elke liewe skets doen ons dit so. Dit is in jou toetse eksamens, al spesifiseer hulle dit nie. Dis 'n reël in IGO, jy mag hierdie vryhand doen. Alles vanaf die vloer af onder toe kan jy vryhand doen. Right, oké, okay, so kom ons gaan gou vinnig net weer deur 'n paar van die goedjies. Right, so as ons dan nou net na die onderste gedeelte gaan kyk, dan sal ons sien soos jy laas jaar sal onthou het, sal jy sien, jy kry 'n fondasie, wat 'n strookfondasie is. Dan kry ons ons onderbou, met ander woorde, dis die muur, vanaf die fondasie tot en met vloerhoogte, daai stukkie muur daar. Ons kry die aardvulling, of die terugvulling, met die aardvulling aan die kante, ons sal nou daaroor gesels. Ons harde pyn, ons vloer en ons vlaklaag. So dis alles wat ons nou gaan behandel vir vandag, en wat jy vir my gaan teken dan vir volgende keer. So van vir nou, vir die oefening vir nou, gaan ons dan nou net met daai gedeelte daarso gaan ons werk. Goed, net so vinnig om net weer terug te kom by wat is wat se ding. Nou, ons praat van 'n fondasie. Nou, ek het so vinnig vryhand nou gou geteken hierdie. Nou, dis baie skeef en, maar jy kry die idee. As dit 'n gebou is hierdie, met ander woorde, ons kyk nou na die mure van die gebouwkie wat gebou is, dan is ons fondasie, wat ons mee werk, is 'n strookfondasie. Dit beteken, dat hierdie mure moet toch op 'n harde oppervlakte gebou word. Nou, wat dit is, is ons strookfondasie, beteken, ons sit 'n strook beton,
recht onder hierdie mure, al in die onderkant, gooi ons een strook beton en dan bou ons hierdie mure dan nou boop. So met ander woorde, right, so met ander woorde, as ons gaan kyk na die tekening, weer eens, ons geskies, dit is vreemd, so dit is maar bykie onnetjies en skeef, maar jy kry die idee. So wat gebeur is, ons teken hierdie, of ons sou aanvankelijk, sou ons gat in die grond grit, of 'n strook in die grond, reg waar die mure sou lê, en ons sou hom vol beton gegooi het. So ons geef hom 'n voetstuk aan die onderkant, en ons gooi die beton daar binnen in daai sloot, en bo op daai beton, as dit dan droog is, dan bou ons die mure fisies bo op hierdie beton. So dis wat 'n strook fondasie is. Nou sou ons 'n mes vat en ons sny hierdie ding so deur af onder toe en ons sny hom van bo tot onder dwars deur en ons sou van hierdie kant af dan nou gaan kyk het. So met ander woorde, ek vat hierdie helfte van die gebou en ek gooi dit weg fisies en ek gaan kyk van daai kant af. Dan sou dit so gelyk het. So ons het nou, ons kyk die muur van voor af. So ons sit met ons strook fondasie wat onder die muur in die grond gegooi is en toe bou ons die muur fisies bo-op dit. Alright, so dit is ons strook fondasie. Nou ok, ons, voordat ons na die groottes van die fondasies toe gaan, moet ons net eers verstaan wat bepaal die grootte van die fondasie. Dit word bepaal deur die dikte van die muur wat bo-op hom rus. Nou, ons kry twee verskillende soorte mure. Eerstens kry ons, laat ek net hierdie lig bietjie afsit, laat ons mooi kan sien op hierdie bladsy. Ons kry 'n muur wat ons noem 'n lasdrane muur of 'n buitemuur of 'n eensteenmuur. Dan oukies kry ons ook 'n nie lasdrane muur, 'n halfsteenmuur of 'n binnemuur soos ons dit sal noem, wat dan nou so lyk. So met ander woorde, ons kry mure wat die gewig van die dak dra, en ons kry mure wat net aan die binnenkant van die gebou loop, wat nie die gewig van die dak dra nie. Nou ok, as ons vinnig net bietjie agtergrond, weer eens, hier is nie goed wat jy gaan hoef te leer nie, dit is maar net om vir jou te verduidelik, as ons gaan kyk na die verskillende, twee verskillende types mure, as ons vinnig hierso vryhand vir onsself, hierso nou so tekeningkie gaan teken, en ons sê, daarso is een muur, dan sal die lasdraande muur sal die gewig van die dak bo-op hom rus en daai gewig sal daar op hom druk. Waar, as dit ons plafon is wat hierso loop, waar die nie lasdraande muur wat dunner is, sal net tot 'n met plafonhoogte, so hy raak glad nie in die dak nie, wat beteken hy druk glad nie daarop nie. Nou as ons ons self vraag, hoekom is dit belangrik? Wel as ons mooi gaan kyk na die volgende, as ons sê, kom ons vat 'n ligte teel, wat nie noodwendig die geval is nie, kom ons sê 'n teel dak, se teels werk uit op 50 kilogram per vierkante meter. Alright, en as ons dit vir mekaar sê, en ons sê, kom ons vat 'n huis wat, of 'n dak wat nie baie groot is nie, ons sê, hy is 20 meter lang, by, kom ons sê, 10 meter. Gee dit vir ons, 200 vierkante meter. Ok, so daar is 200 vierkante meter, en is 50 kilogram per vierkante meter, so as ons sê, 200, ok, maal met, 50, gee dit vir ons, 10.000 kilogram. Nou, as ons mooi daaroor dink, is dit 10 ton wat daai mure dra. So, dit is nogals 'n redelike gewig. So, dis waarom die dikte van jou muur, dikte van jou fondasie, so belangrik is. Right, so, kom ons kom gou-gou weer vinnig terug by hierdie skets wat so lyk. Nou weer eens, kom ons gesels gou vinnig oor die fondasie. Nou ouens, hulle sal vir jou in die die titelblok of nie die titelblok nie, in die vraaggedeelte langs die kant, sal hulle altyd vir jou die afstande spesifiseer. So as ons teruggaan na daai bladsy toe en ons kyk gou vinnig daar langs die kant, dan gee hulle altyd daarso vir ons in daai vraaggedeelte, gee hulle vir ons die groottes van alles. Maar ons moet weet dat as ons praat van die
een fondatie vir 'n buitemuur of 'n lasdrane muur, moet dit 'n minimum van 600 wyd wees. So hy mag nie dunner as dit wees nie. En hy moet 'n minimum van 200 dik wees. Dit is nie iets wat jy kan besluit nie, jy kan hom meer maak, maar jy mag hom glad nie minder as dit hê nie. Right, maar weer eens aan die kant van hierdie goed gee hulle altyd vir al die inligting daarso, so hulle sal dit vir jou gee ook. OK, kom ons gesels gou verder. So hier is dan ons fondasie, jy sal sien die arsering wat ons gebruik vir die fondasie is klein driehoekies en dan kolletjies wat tussenin geplaas word. Right. Volgende ene wat ons dan sal sien is hierdie arsering wat ons hierso kry en daarso. Nou dis dieselfde arsering, hierdie is net kleiner as daai. Nou as ons gou vinnig daaroor gaan dink, as jy sal sien hierso staan ons natuurlike grondvlak. So dit is die grond waarop ek en jy elke dag loop. En dan het ons mekaar gesê, hulle grou 'n sloot binne in die grond. Hulle gooi die fondasie en as hy hard is, dan bou hulle die mure bo-op. So hierdie gaps wat tussen die muur en die sloot, die natuurlike grond aan die buitekante is, moet hulle daai grond weer teruggooi en vasdam. Nou hierdie noem ons die terugvulling. OK, of die gekompakteerde vulling. So hierdie grond wat hierso teruggegooi word, word mooi vasgestam en dis die grond wat ons noem die terugvulling. Waar as ons nou kyk na die die arsering net buitekant dit wat dieselfde lyk, dis drie streepies so. Drie streepies so. Hierdie is net groter. So hierdie is die natuurlike grond of die onversteurde grond of die aardvulling. So met ander woorde, hierdie onversteurde grond is die gewone grond wat nog altyd daar was. OK, so dis die arsering wat ons daar gebruik. Die natuurlike grondvlak dui ons aan met 'n lyn wat jy sommer net kan intrek. Dit hoef nie zigzag of met hobbeltjies te wees, jy kan jou liniaal gebruik en ons dui altyd die natuurlike grondvlak aan. Of hulle daarvoor vra of nie, dis 'n reël, ons dui dit aan. Goed, ons dan die afstand vanaf die fondasie tot en met ons natuurlike grondvlak. Hoef ons nooit te raai nie. Hulle sal dit 100% altyd vir ons gee. Hulle moet dit vir ons gee, daar sou is nie 'n afstand wat ons hoef te raai daar nie. Dan die volgende gedeelte wat hulle vir ons gee is dan die harde pyn. So dis die gedeelte vanaf die natuurlike grondvlak tot die onderkant van die vloer. Daai dikte kan enige dikte wees wat hulle vir ons gee. Weereens, dis nie iets wat jy hoef te raai nie, dit sal altyd vir jou gegee word in die inligtingstuk aan die kant. Nou die harde pyn, so jy sien word aangedui met hierdie zigzag strepe, so dit is die arsering wat ons daar gebruik. Wat is harde pyn? Harde pyn is die laag grond, gewoonlik 'n goeie grond wat hulle inry van iewers anders af, so dis nie noodwendig die grond wat ons hierso gehad het nie. Dis 'n ander tipe grond wat ons insit wat se klei inhoud reg is en wat nie te veel het nie, nie te min is nie, so met ander woorde wat baie goed kompakteer. So hulle sal 'n laag grond inry en dit baie mooi stewig gaan kompakteer en dit gee vir ons die basis of die oppervlakte waarop ons dan ons vloer kan gooi. So die harde pyn is net 'n laag grond wat ons dan gebruik om vir ons as plat, stewige, gekompakteerde oppervlakte te gee vir die vloer. Nou dit is bitter belangrik want as hierdie goed nie mooi gekompakteer is nie en daar soos ligholtes tussenin en dit sak, kan jou vloer sak en kraak ensovoorts en jou teelsel breek ensovoorts wat ons dan gebruik. Right, so dis dan jou harde pyn. Die volgende gedeelte oudjies is dan ons vloer. Nou ons vloer is dieselfde as die fondasie in die sin van dis 'n betonmengsel. Nou kom ons praat gou vinnig weer. Beton bestaan uit sand, sement, klip en dan wat nou met water gemeng is. So die driehoekies en kolletjies tussenin. Die driehoekies dui die klip aan en die kolletjies dui die sand aan. Selfde as by die fondasie. Nou ouens, jy sal sien dat jou vloer se dikte sal ook gespesifiseer word, maar gewoonlik gee hulle dit vir jou dieselfde dikte as 'n steen wat ons op hierdie stadium werk as 85. Nou ons sal nou gesels oor die dikte van die mure en die dikte van die steen ensovoorts, maar die vloer praat ons van 85 dik of dieselfde dan as 'n steen dikte. Nou die vloer sê jy sien loop tot in die helfte van die muur en dan gaan hy na die ander kant te muur toe.
Right, en so jou vloer, sy arsering selfde, tot in die helfte van die muur, en hy so dik soos wat hulle vir jou sê, of dan nou so dik soos 'n steendikte. Reg bo kan die vloer kry ons dan ons vlaklaag. Nou julle sal dalk gehoor het van in Engels praat hulle van skreet. Nou die skreetlaag of die vlaklaag is net 'n sement en sandmengsel. Jy sal sien daar's nie klip in nie, so dis net kolletjies waarmee ons dit arseer. Right, so ons gebruik glad nie klip daar nie. Nou wat die skreet is, is as ons klaar ons vloer gegooi het, hy's hard en hy's nou droog. Dan vat ons 'n sand en sement mengsel en ons skreet hom. Ons maak hom gelyk, waterpas en ons gee vir onsself 'n gladde gelyke oppervlakte. Goeie soos byvoorbeeld motorhuise. Baie motorhuise het glad nie eers teëls of enigiets op nie, dit is net die vlaklaag en is baie mooi glad gemaak. So met ander woorde, dit gee vir ons 'n gladde oppervlakte of dan 'n gelyke oppervlakte om dan ons volgende laag wat dan nou ons vloerafwerking is, teels, mat, hout, wat ook al die vorm mag wees, boop te kan sit. Right, so terwyl ek dit gesê het, ons moet altyd, of dit nou net die skreet is, en of dit nou een vloerafwerking is, ons moet altyd aandui wat die afgewerkte vloervlak is. Okay? Of finale vloervlak, of wat ook al die vorm mag wees. Maar ons moet aandui wat dan die finale vloervlak of die afgewerkte vloervlak sal wees. So, dit is 'n definitiewe byskrif wat ons moet bysit, sonder al vra hulle nie daarvoor nie, ons natuurlike grondvlak, en dan natuurlik ons vogweerlaag. Nou kom ons praat sommer vinnig oor die vogweerlaag. Die vogweerlaag, sê jy sien, is daai donker streep wat daar deurloop deur die muur, bo op die vloer. Hoor mooi wat ek sê, hy is bo op die vloer, dwars deur die muur. Nou, baie keer wat hulle doen ook, hulle sal nou nog 'n trappie daar insit en hulle sal die vogweerlaag reg onder kan die vloer ook insit. Nou wat is 'n vogweerlaag? 'N vogweerlaag sal wees, hulle bou tot en met daarso. So daai stene daar bo is nog nie daar nie, dan lê hulle bo op die muur, reg in die rondte om. So met ander woorde, bo op die muur reg rondom. Ekskuus. Bo op die muur, so hulle sal daai bo op daai mure gaan sit hulle die vogweerlaag op daai hoogte van die vloer. Sit hulle 'n plastiek membraan of 'n plastiek seil en bo op daai seil bou hulle dan verder boontoe. So die enigste doel van die vogweerlaag is wat baie belangrik is sou daar so vog in die grond wees van reën of wat ook al die vorm mag wees en onthou stene is poreus, so met ander woorde dit suig water in. Nou gaan die water in die muur in en dit loop op want hierdie stene suig dit op en nou stop dit daar. Dit gaan nie in ons mure daar en in ons huis in. Daarom sê jy sien is daar 'n hoogte vanaf ons grond tot die bokant van ons vloer. En daai is 'n minimum van 150, mag nie minder wees nie. So daai vog kan nie van daar af direk soontoe gaan nie. Maar dit kan in die muur opbeweeg en dan stop dit by die vogweerlaag. So die vogweerlaag is bitter belangrik sodat hy daar moet in wees. Right, en so, sou hulle vra vir die volgende, en hulle vra vir 'n vloerafwerking, sê so, jy sien, gee hulle vir ons daar so net 'n dubbel lyntjie eintlik, wat dan nou vir ons of teels, of mat, of hout, of wat ook al die van mag wees, en dan het hulle nou vir ons hier so in hierdie geval gesê, ons moet nou 'n kwart rond en 'n vloerlys byteken. Nou, jy sal hoor die vloerlys, het julle dalk allemaal al van gehoor as skirting, in Engels, dit word reg in die binnenkant van jou, tussen jou vloer en jou muur, kap hulle 'n stuk hout vas, en dan is daar 'n kwart rondjie. Nuwe huise, nie meer regtig die kwart rond nie, hierdie is gevorm in 'n vorm, so dan het die mens net die vloerlys nodig. Ok, oukies, dit is so vinnige recap op, wat is van daar tot daar, wat is wat? Kom ons oorskies, voordat ek aangaan. As ons gou vinnig kyk na die muur, hulle gee hom nou op hierdie skets, met die stene so geteken. Ons weet, ons teken dit nie so nie. Ons gaan teken dit, so. So met ander woorde, ons teken 'n soliede muur met die strepe wat dan nou deurloop wat die arsering aandui. Nou as ons vinnig gesels oor die arsering van die mure, ons kry twee tipes mure wat ons gaan teken hierdie jaar, is 'n gepleisterde muur wat hierdie is. So met 'n gepleisterde muur teken ons strepie, strepie, spasie. Strepie, strepie, spasie. So dit is twee naby streepies, groot spasie, twee naby streepies, groot spasie en so gaan jy aan deur die muur. Sou ons 'n
gepleis, ag, suursteen geteken het. Nou, suursteen is iets soos byvoorbeeld by die skool waar die mure, jy sien die bakstene, dit word nie toegeverf of toegepleister nie. Nou, dit sal wees streepie, streepie, spasie, in die middel van hierdie kry ons nog een streepie, dan sit weer twee streepies, spasie, een streepie, spasie, twee streepies, spasie, een streepie. Nou, as jy een kies het, 99% van die tyd sê hulle nie vir jou wat het is nie, dan kies ons die pleistersteene, hierdie wat jy daar sien. Het is vinniger, is makkeliker om te teken. Right, so as hulle vir jou sê jy moet een suursteen teken, wel dan gebruik ons die suursteen, maar dit word baie, baie selde gebruik. Op tekeninge gebruik ons om in die pleistersteene. Ok, en so dis so vinnig net weer recap op wat is elke onderdeel, dit is wat ons laas jaar geteken het, en jy gaan dan ook vir my dit teken tot in met vloerhoogte vir die volgende les. Die volgende les wil ek graag saam met jou, dan nou teken vanaf die vloer tot en met plafonhoogte, en dan sal ons, van daaraf sal ons na die volgende tekeninge toe gaan. Net so vinnig, hou net om af te sluit, laat ons net vinnig gesels oor wat is binnenmeer en buitenmeer se grootte is, nou weer eens, 99% van die tyd in die vraaggedeelte aan die inligtingstuk langs die kant, as ons hierdie net gou vinnig opskuif, sal hulle vir jou daar soos in hierdie geval, gee hulle vir ons die dikte van die muur daar wat 111 plus 111 is, so dis 222, gee hulle vir ons die dikte daar. Selfde met die fondasie het hulle vir ons daar aan die onderkant gegee en die 200 daar. Daar gee hulle vir jou al die diktes en hoogtes, so hulle gee dit eintlik vir jou. Ek wil net gou weer vinnig net vir jou verduidelik, wat beteken wat, as ons vinnig gaan kyk na eensteenmuur en binnenmuur en buitenmuur met ander woorde, so as ons gou vinnig kyk na wat is 'n baksteen se grootte, as ons vinnig kyk, dis baie skeef, maar dit is vreemd, so, as ons kyk na die baksteen se grootte, is die wyte van 'n baksteen standaard 110. Nou, jy het gesien, hulle praat al van 111, give or take 'n millimeter of 2. So, as ons daarvan praat, praat ons van 110 as standaard. Die lengte van die baksteen is 220 en dan die dikte is enigiets tussen 75 en 85. So, dit sal 'n baksteen se afmetings wees. Nou, as ons weer teruggaan na 'n binnenmuur, en 'n buitemuur toe, dan sal ons sien dat die binnenmuur en die buitemuur se diktes verskil. So, as ons gaan kyk na wat is 'n buitemuur, dan sal ons sien 'n buitemuur is twee laastene wat langs mekaar gebou word, wat dan vir ons gee 110 plus 110 gee vir ons 220. Nou in hierdie geval 111 plus 111 gee vir ons 220. Alraai. Nou daar sou ons natuurlik die grout tussenin, of nie grout nie, die meselmortel wat tussenin is, maar right, ons gaan nie nou daar aangaan nie. So, dit is 'n eensteenmuur, of 'n buitemuur, of 'n lasdraande muur. So, hy is so lang soos een steen. As ons gaan kyk na 'n nie lasdraande muur, dan sal ons sien, dis net een rystene wat afloop, want onthou, hy dra nie die gewig van die dak nie, en dit is dan nou die 110 wyd. Okay, so hy is dan net een steen wat daar so loop, en dit is dan sy dikte. Okay, so dis so vinnig in 'n neteldop net weer, wat is wat, hoe werk elke ding, jy gaan dan met ander woorde nou vir my, begin met die fondasie, ons gaan teken liggies op ons mure, en van daaraf dan gaan werk ons ons hoogtes uit, en ons trek ons harde pijn, ons vloer, en ons al die gevalle trek ons in. Nou kom ons loer gou vinnig, hulle gee natuurlijk vir ons hierso, gee hulle vir ons punt A, en hulle gee vir ons op die tekenblad sy ook 'n punt A. So ek gaan dan nou van daar af, as die fondasie in hierdie geval 600 lang is, gaan ek van punt A af, mos nou kant toe mee 300, en ander kant toe 300, 200 af, en ek trek my fondasie se blokkie in. Volgende stap wat ek sal doen is, ek gaan kyk hoe dik is die muur, nou hulle het mos hier vir ons gesê, hy is 111 en 111. So wat gaan ek doen? Ek gaan nou van punt A af 111 soen toe meet, 111 ander kant toe meet, en ek gaan twee lyne liggies optrek, hoog optrek, want onthou ons gaan tot by die plafon gaan. So ek trek hulle nou vir eers net lekker hoog op, liggies,
en dan het ek mos my muur ook. Van daaraf kan ek gaan meet van hierso tot en met natuurlijke grondvlak, gee hulle vir ons, van hierso, onder bokant van die fondatie, tot en met ons natuurlijke grondvlak is 255, so ek gaan dan daar afstand gaan meet, en hulle sê vir ons, ons hardepijn is 85 en ons vloer is 85. So met ander woorde 255 op, tot daar so, ek trek my natuurlijke grondvlakse lijn daar so in, liggies, en ek gaan meet 85 op en ek trek my hardepijn in. Dan gaan meet ek nog 85 op, onthou tot in die helfte van die muur en ek trek my vloer in. Die vlaklaag, ouens, wat daai stukkie daar is, as hulle hom nie spesifiseer nie, dan werk jy hom net op 1 millimeter dik daar. Right. Nou, meeste van die tyd praat hulle van enig iets tussen 15-20 millimeter, is die dikte van jou vlaklaag. So, ons gaan in elk geval eindelijk maar 1 millimeter, 1,5 millimeter gebruik om die vlaklaag aan te duid. So, daar moet net die dikte wees, so dat hulle dit sien. Onthou, ons moet die finale vloervlak, okay, of die afgewerkte vloervlak, moet ons natuurlijk daar aandui, of in hierdie geval sê jy sien, hulle praat van voltooide vloervlak. Nou, ons moet dit aandui, ons moet die vochtweerlaag aandui, baie belangrijk, en jou natuurlijke grondvlak aandui. Ok, so vinnig hierdie in een neterop, dit behoort jy nie baie lang bezig te hou nie, moet ons dit dan gaan teken daar so ook. Ok, maar nou die volgende vraag wat ons vraag is nou, hoe ver moet ek hierdie goed hierdie kant toe teken? Ouens, dit maak nie regtig saak nie, daar is nie een spesifieke afstand wat jy dit binnen toe moet teken voordat ons die breeklijn insit nie. Ok, jy teken het om te wys, die ding gaan ons nog aan. Want as ons hierdie ding sou geteken het, en ons sou om die volle gebouw geteken het, hierdie is ons nou net hierdie een muurse gedeelte. Maar daar is ons aan die ander kant ons nog een muur aan die kant. Met die vloer wat loop van die een kant dwars deur tot aan die ander kant. So as ons hierdie ding sou geteken het, sou ons mos 'n fondasie gesien het, en dan, ek teken het nou baie klein, maar ons sou twee fondasies gesien het, met die mure wat so geloop het, met die vloer wat dan nou aan die binnenkant van hierdie gedeelte, en die hardepijn ensovoort. So, ons moet net aandui dat die ding aangaan. So wat is die lente? Een gemakkelijke lente wat inpas vir jou. Dit hoef nie baie lang te wees nie, wys net vir hulle dat hy wel aangaan. Right, oukies, dit is dan les 1 vir hierdie lockdown tydperk, en dan gaan ons, volgende keer sal ek saam met jou met die volgende video, dan nou van jou vloerhoogte tot en met plafon, saam met jou die ding teken en deurwerk. Oukies, sterkte en lekker werk!